van de zonslaat. De zon staat in zonnezoek. Goeiemôre, dit is vandag donderdag 12 September. Ons het vandag vir julle 'n baie lekker klets kompas program. Ek en Ronel Rademeier gaan vir julle vertel wat is op die voorblad nuus. Dan 'n groot verrassing, Windhoek Afrikaanse privaatskool se 1 graad 6 klas kuier hier by ons in die studio, so al die ouers moet ingeskakel bly. En Janika Engel gaan vir ons vertel waarom sy 'n Afrikaanse joernalis wil word. Môre is daar ook 'n groot verrassing In die Vrydagkoerant, ons gaan weekliks 'n nuwe gemeenskapsblad hê op Vrydag ons mense. So dan kan julle kyk na die video segment. Tanya Pause voer 'n onderhoud met me Christina Karises wat na kinders omsien in Katatura. Geniet dit. Ons land ons And African storytelling presents unforgettable moments in African drama. Wow. The romance. Will you marry me? The inspiration. The laughter. And the heated confrontations. Then, just when you think you've seen enough, fiery face-offs, the schemes, and the devastating truth. What is going on? The stories never end with homegrown drama, telenovelas, and more. Get connected from as little as $1,499 for an Explorer decoder, smart LNB, and 1 month's DSTV Premium, Namibia's leading entertainment destination, DSTV. Hartlike welkom aan my nuusredakteur Ronel Rademeier. Ons gaan vir julle vertel wat is vandag op die voorblad van Republikein, Algemene Zeitung en Namibian Sun. Ons begin met die Namibian Sun. Twee Chinese burgers wat daarvan aangekla word dat hulle in April 'n werker van hulle in Andara in die Kavango Oosstreek doodgeskiet het, het in die rondgaande hof op Mokwe verskyn vir hulle borgtog verhoor. So hulle beweer dit was selfverdediging en hulle is bereid om 100.000 Namibiese dollar borgtog te betaal. So dit duur nog voort. Ronel Algemene Zeitung, wat is op die voorblad? Môre Françoise en môre ook aan al ons kykers wat nou ingeskakel is. Ja, ons Duitse susterkoerant vanoggend lei met eintlik 'n baie belangrike storie Françoise en ons weet hoe verkrachting in hierdie land eenvoudig hand oor hand toeneem. Ons sien dit in die misdaadverslag week na week. Nou die wysigingswet op die voorkoming van verkrachting dien binnekort in die parlement. In hierdie berig kyk 'n bietjie na die veranderinge wat dan nou aan hierdie wet aangebring gaan word. En een van die belangrike goed is dat groter sensitiwiteit gaan gehandhaaf word as dit waar dit by die slagoffer kom of die klaagster of klaar dan nou. En daai mense moet beskerm word. Natuurlik, ja. Nee, dit is dit, en veral ook natuurlik omdat ons baie keer met kinders te doen het, nê, wat moet getuig in howe ensovoorts. En ons het onlangs 'n voorval gehad waar die kind wel deur die media geïdentifiseer is. Waar sy veronderstel was om beskerm te word. Dit is 'n ander kwessie natuurlik, die etiese kwessie vir die media is natuurlik 'n ander ding, maar dit is ook uiters belangrik om daai slagoffers sensitief te behandel, hulle identiteit te beskerm en dat die gemeenskap en die regsproses meewerk aan hierdie mense se genesing uiteindelik. Ja. Goed, en dan die Teko Trio Françoise, 'n storie wat die AZ ook op hulle voorblad het vanoggend. Ons weet natuurlik Tekna Lamek, die Namibiese sakevrou, haar Namibiese en Chinese vennoot wat 10 jaar gelede betrokke was by 'n transaksie met die aankoop van Chinese ekstraal masjiene, skanderingsmasjiene vir lughawens. Daai transaksie was byna 'n half miljard werd en hulle wat dan nou na bewering
betaling gekry op 42 miljoen. So hulle staan terecht op klagte van bedrog, maar in hierdie stadium lyk dit asof hulle dan nou vrygespreek gaan word en uitspraak wat gelever gaan word op die 25ste Oktober van die jaar. Goed, Republikein, dis medisyne, medisyne geveg en Brexit, dat is goeie nuus oor Brexit. Ja, ja Henry, het 'n story oor die aansoek by die aptekersvereniging by die Hoërhof ingedien het. Waarin hulle vra dat die besluit om sekere medisynes se skedules te herklassifiseer, hersien en tersyde gestel word. Nou, ons weet dat dit 'n groot opskudding veroorsaak toe dit bekend geword het dat middels medikasie wat kodeïen bevat, moet jy nou 'n voorskrif by die dokter kry. Maar daar's ook ander goed soos anti-inflammatoriese plakkers vir byvoorbeeld atlete wat beserings gekry het, bloedverdunners, vitamieninspuiting. Ja. Jy weet ons almal gaan sommer maklik apteek toe vir 'n vitamine ja. B kompleks inspuiting. Nou ja, daai goed moet jy deesdae met 'n dokters voorskrif kry. Franchise en alle wat dan nou vra dat daai besluit hersien en tersyde gestel word. En dan my storie wat eintlik baie goeie nuus is dat daar knap voor Brexit op 31 Oktober 'n nuwe handelsooreenkoms met Brittanje gesluit is. Dis baie goeie nuus. Baie goeie nuus. Nou natuurlik hoekom dit belangrik was Franchise, ons in hierdie stadium voer tarief en quota vry na die Europese Unie en ook Brittanje uit onder die ekonomiese vennootskapsooreenkoms wat met die EU of met die EU aangegaan is. Maar as Brexit plaasvind, dan kan Brittanje hom nie meer op daai of ons nie meer op daai ooreenkoms beroep nie. So daar moes vir 'n nuwe ooreenkoms onderhandel word. En dit is toe nou na maande, nee eintlik dit ek dink dit was omtrent 2 jaar ja. is daai proses voltrek. En die lande wat betrokke is die lande in SACO, dis Namibië, Botswana, Suid-Afrika, Lesotho en Eswatini. O, jy ek moet dit nog gewoon trak en dan ook Mosambiek. Ja. Ja, so goeie nuus natuurlik vir ons wat groot hoeveelhede beesvleis, tafeldruiwe, dadels en ook ander produkte na Brittanje uitvoer. Baie dankie Renel. Dis ons nuus vir die oggend. Ja. Baie dankie. Ons land, ons taal. Vanoggend by ons het ons 'n hele graad 6 klas van Windhoek Afrikaanse Privaat Skool. Al die graad 6e het vir ons kom kuier in die nuuskantoor by Namibia Media Holdings en hulle is nou hier by ons in die studio ook en ek gaan gesels met Joannika Engel. Sy sê sy wil graag 'n joernalis word. Nou Joannika, nou wat dink jy van die nuuskantoor? Dit is baie cool. Ek is mal daaroor. Dit is my so interessant om daarna te kyk. Dit is baie cool. Hoe voel die atmosfeer vir jou? Dit voel goed. Dit is lekker. Dit is goed. Vinnig. Alles gaan vinnig. Almal hardloop. Ja. Almal soek koffie. Ja. Almal soek koffie. Joannika, hoekom wil jy 'n joernalis word? Ek is baie nuuskierig in wat in die wêreld gebeur. Ek hou baie daarvan om te hoor wat gaan aan en al die situasies in die wêreld en dit is net my lekker om soos dit expine is gereg en dis baie lekker om dit te doen. Yes, dit is die perfekte kwaliteit wat 'n joernalis moet hê is om nuuskierig te wees. Om te weet wat in die wêreld aangaan. Ja. Nou Joannika, wil jy eendag vir 'n Republikein werk? Ja, ek sal wil. Dit sal vir my lekker wees om dit te kan doen. Maar jou Afrikaans is jou Afrikaans baie goed. Dit klink vir my so. Ja, my Afrikaans is baie goed en my Engels ook. So, fantasties. Ek hou daarvan om te leer. En sê gou vir my as jy nou eendag bietjie groter is en julle eie skoolkoerantjie Wapad Rand, wil jy op daai redaksie wees? Ja, dit sal vir my baie goed wees. Ek sal dit baie daarvan hou om dit te kan doen. So ons weet ons het nou 'n toekomstige joernalis wat vir ons gaan werk. Ja. Joannika, wat dink jy moet 'n joernalis nog in goed wees? Ek dink hulle moet ook goed wees in hulle tale om mooi woordeskat reg te kan kry en natuurlik nuuskierig wees in wat in die wêreld aangaan.
En jy moet ook baie goed kan netwerk, jy moet goed met mense oor die weg kom. Ja, dis ook een ding. En dink jy, 'n journalist moet daar wees om die gemeenskap te help en uit te reik? Ja, hulle moet ook daar wees om uit te reik en mense te help en verder net soos iets te leer en als daai goed. En 'n verskil te maak. Ja, ja. En jy weet jy gaan baie arm wees. Ja. Ons sê baie baie dankie vir hierdie groepie wat ingeloer het en ons hoop julle kyk nog verder wat hier alles aangaan en geniet dit. Baie dankie. Bye. Ons land, ons Ja, mein Name ist Christina Carices. Ich bin die Stichter von Mothers Voice. Oma, vertel für uns, was ist Mothers Voice? Mothers Voice ist ein Gestecht von Jahr 2002. Ich war ein Evangelist gewesen und ich habe das Hospital besucht für die sick Menschen. En daar heb ik de 8 vrouwens ontmoet, wat bijna ziek is. En hij heeft ook die kinders gehad. En elke dag heb ik gestapt en met hulle gebed. Maar allemaal van hulle heeft afgestorven. En hij heeft oor hulle zijn kinders gepraat. En ik heb begonnen om die kinders kost te geven. Ik heb gegaan naar Namibmel en Milimel gevraagd. Dan maak ik een tripot te hier bij de kant. En dan maak ik pap. En dan heb ik de kinders gekregen. Daar heb ik nog niet in trein toe gegaan. Maar later heb ik in trein gegaan en binnen gaan praten. Tot vandaag toe. Zo heb ik voorgegaan. En nu wat ik hier zit, heb ik 210 kinders gehad. Wat elke dag hier kom eten. En daar is dat zekere mensen wat hulle sy hande uitgestek en die werk voor mij bijgestaan het. Dus meneer Timberes, meneer Johan en Afros wat elke dag voor ons die gas geeft, mocht dan zijn die kinderen bijna gevoegd. En daar is nou meer niet een grotelijke plek niet. Wat ik die kinders kan vestigen. En ook die mensen wat voor mij zo bijna gehelpen heeft ook nou niet meer daar niet. Nou gaan ons nog vooruit. Ons vertrouw die Heere. Ik weet niet wat van de toekomst niet. Maar ik vertrouw die Heere voor de toekomst. Oma heeft ook 5 kinders wat hier zo bij oma woon. Hulle blij altijd hier zo. Ja, hulle blij altijd hier toe. Die mensen van die Aisita, ik vroeg die huis gebouw en die bedens gekoop. En elke keer, pat ik een kind om hier groot te maken. Als hulle groot en hoogschool toe gegaan het, gaan hulle terug naar hulle sy familie toe. Of als hulle die school klaar gemaakt het en die werk gekregen, gaan hulle. En dan kom daar weer een nieuwe kleinkind in die huis in. Dan kom daar weer een nieuwe kleinkind. Oma het ook een tuin. Vertel ons bietjie van die tuin. Waar is die tuin en wat is oma's plannen met die tuin? Ja, ik heb daar groen gekry bij Nauwas. En resettelman het voor mij daar geresettel. Ik heb ook daar geblei, maar die groen is zo bijna daar die tijd wat ik daar geblei het een tuin gehad. Maar later toe hierdie mense van die ICT weggegaan het, sal ons nie iets gehad om water te betaal nie.
En hier het my nie het ons maar die tuin gelos. Maar op hierdie oomblik het ons baie nodig om tuin te maak. Ons is nodig vir aardappels, wortels, kool en daai goede. Nou het my jaar daar so ons moet die tuin maak en ons moet ook een bykie synheids opbouw, zodat mense daar bly en vir ons die tuin net maak. Daar is daar water. Ons het nie pijp nie, ons het nie ten nie. En as ons, as die Heere vir ons daai goede gegee, dan sal ons die groot tuin gaan maak, dan oes ons self uit ons tuin. En dan eet die kinders van Mother's Voice in Windhoek van die tuinse groente? Ja. Ja, my net temperis het vir ons miliemeel gekop, en dit is nou die laaste. Ons het een groot pot, wat ons die 200 kinders se kos te koop. En hierdie sal ek nie weet hoe lang sal ons hierdie hou nie. Dit is nou die laatste. Ons het einde van die maand gekry te kos. Maar dit is nou die laatste. Ons land, ons taal. Wel, weet jy, ons span het natuurlijk vir oggend vertrek na Japan. Hulle het so intoe gevlieg, ons hoop hulle kom veilig daaraan. Die goeie nuus is, ons gaan elke dag vir julle in Kletskompas een lekker rugby segment oor die wereldbeker toernooi gee. So geniet dit, lekker dag! Want is ons land.